Red say liefde mij. God zijn liefde red mij. Zijn liefde red mij. Door alles van hoop of waar. Door red zijn liefde mij. Voort dat ze zo pad om die reek van die vader.
Lovrice. Dis hoekom ek word nie geïntimideer of manipuleer of geïrriteer of gebeveeg oor die dinge wat ek sien. Ek beveeg in dit wat ek nie kan sien nie. Want terwyl jy opgroei, bestendig my wortels. Ek het nie die huis wat ek wil hê nie. Ek ry nie die kar wat ek wil ry nie. Maar beurt is beurt. My beurt sal ook. Maar kon jy hoor mense sê, ek is in 'n laagte. Jy hoor mense sê, dit gaan nie goed, is nie waar nie. Ek is nie in 'n laagte nie. Ek is in preparation. Ek word voorberei. Heer, asseblief nog. Het ek nog 'n minuut asseblief? Ek word voorberei. Maar ek word eers geanker. So as ek het wat myne is, dan vaai die vind my nie om nie. Heer, want ek het afgegroei om op te groei. Luister, ek is klaar. Psalm 92, die woord van die Heere sê, in vers 4, en die Heere sal my bly maak. Ek huil nou, maar die Heere orkestreer 'n aktiwiteit om my bly te maak. Wat God het vir my is vir my. Wat die Heere uiteengesit het vir my, Mama Angeliso, dit is vir my. Daarom is ek gebou op die evangelie, dat hy die eerste is, hy sal laaste wees. En terwyl ek agter in die lyne staan, hiermee sluit ek af. Wie is 'n prediker? Is baie moeilik om vir predikers 'n geleentheid te gee. Maar hiermee sluit ek af, ek wil die pulpit nie uittap nie. David skryf hierdie woord. Hy sê, en die Heere sal my salf met vars olie. Want gister se olie sal nie werk vir vandag nie. Hier is gelowiges wat nog getuig oor die tyd wat die Heere hulle gesalf het. Hy is lankal irrelevant. Hy is lankal nie meer effektief nie. Hy is lankal nie meer akkuraat nie. Maar David sê, die Heere sal myself met vars olie, waar ek my voet neersit, praat hy olie vir my. Waar ek my Bybel oopmaak, praat hy olie vir my. Hy praat in my huwelik. Hy praat in my finansies. Hy praat in... Wonder hoekom het jy voorspoedig? Jou voorspoed word nie bepaal deur wat jy ry, of deur waar jy bly, of deur wat jou bankrekening het nie. Jou voorspoed word bepaal deur die vermoë om te smile, dat die storm het sy hoogste. Jou voorspoed word bepaal deur die feit dat almal jou teleurstel, maar jy jubeljare binne in jou. Jou voorspoed word bepaal al as jy al die ding wat lyk so. Jy is nie gebreekie, jy is maar net geknak. En die rede hoekom die Here jou geknak het, is omdat daar mense in jou assosiasie is wat in jou knakproses jou gaan verlaat. En die Here moet hulle eers een kant toe stoot, omdat hulle motiewe nie reg is vir jou lewe nie. Jy huil oor iemand wat jou gelos het. Jy huil oor iemand wat getrek het in die kerk het. Jy huil oor iemand wat jou verneek het. Dat apostel, ek maak regtig klaar. Dat lyk soos 'n laagte. Dat is nie 'n laagte nie. Dat is 'n aktiwiteit van God af om my in posisie te stoot.
want as die Here nie van Joos van die tronk gesit het nie, sou hy weggehardloop het op Potifar se vrou. Die Here sê, ek sal jou toe laat sluit, omdat jy nodig is hier. Heavenly vision, triomf, gesagsorde van die Here, kinders van die Here, hier die profetiese woord in my afsluit. Die Here sê vir my gistermôre 10:10, Bruce Kok, ek sal die hemel in die aarde bring, en wanneer die hemel in die aarde kom, dan sal ek die erfdeel van die seuns aktiveer. As die hemel in die aarde kom, dan sal julle nie meer put soos bedelaars nie. Julle sal nie meer met donasie lyste loop soos bedelaars nie, want julle het onder toe gegroei. En nou kom julle. Diensleier, kom staan by my, moet nog even my groet, jy gaan nou loop. Jy, die Here kan jou nie bring waar hy jou wil hê, want jy huil oor die dinge wat hy nie vir jou wil hê nie. Jy huil oor die goed wat nie sy plan vir jou lewe is nie. Jy huil oor die goed wat hy in die eerste plek nie ingestuur het nie, want hy goed het jou ver van hom afgevat. Nou sê die Here, ek knip jou waterlote sodat jy kan bloei. Triomf, die Here knip ons waterlote. Heavenly vision, ons word geknip sodat die water uit ons lote uit kan loop. En as ons klaar gebloei het, dan groei ons op. Want dis God se plan. Dis God se plan. Ek sê dis God se plan. Kan ek met iemand praat, dis God se plan. Vergewe hulle wat jou seer gemaak het. Dit was nie die duivel nie, as deel van die plan. Vergewe hulle wat jou teleurgestel het. Dit was deel van God se plan. Van God se plan. Van God se plan. Oh, dit was deel van die Here se plan. Man van God, staan ek gesla. Ek kry 'n gesig en in die gesig sien ek dat die kopstuk Absa bank is, en die bedkassies is Budwest, Standard Bank, Capitec en Netbank. En die môre staan ek op, ek sê vir my vrou, ek verstaan nie wat die Here my wys nie. En terwyl ek ry, bel my ankel E my. En terwyl my ankel E met my praat, loof die Here, bring hy die hele gesig na vore. Dat die Here sê, jy lê die hele tyd op voorspoed. As jy saam met my, jy kan wat die deur het. Jy nodig iemand met die regte sleutel om my deur oop te sluit. Jy kan jou ongevaarlik hou. Jy kan hoe aan tale praat. Jy het iemand anders nodig. Jy kan wat het groot huis, groot kar. Jy het Hallelujah.